I can't explain. Peace that stills my soul. Light in the darkest place. Light even in the pain. It feels like coming home. Hear the Spirit of the Lord. Goeiedag en is heerlik om vandag die woord van die Here met jou te deel. Sommige hier langs 'n rivier by 'n lekker majestueuse boom. Ek dink is 'n rotsvyboom wat hier langs die Krokodilrivier staan en mag die Here deur sy gees en deur sy woord vanoggend met jou spreek. Ons is tans in 'n lekker reeks gewikkel genaamd God se asem tussen die bladsye, en dit gaan alles oor die woord van God en die manier en die wyse hoe die woord van God met jou en my spreek. En ons tema spesifiek vir vandag is asem in, asem uit. En miskien moet jy gou-gou saam trek die kinders nader en maak seker die Bybels is reg, maar asem gou in saam met my. 1 2 3 Asem in en asem uit. Ek sukkel om hom in te hou. Ons as mens is afhanklik van suurstof om suurstof in te asem. En dit wat ons uitasem is koolstofdioksied. Suurstof is wat ons longe die nodige asem gee wat uiteindelik in ons bloedstroom ingaan, suurstof. En daardie asem, sonder daardie suurstof kan ek en jy nie lewe nie. Maar koolstofdioksied is wat ons liggaam verwerp en wat hy nie wil hê nie. En dit is dieselfde met die woord van die Here. Mag God se woord vir jou wees soos suurstof wat jy en ek inasem, dat jy nie sonder die woord van die Here kan lewe nie. Asem in, asem uit. En dit wat jy uitasem is al daai ongeregtighede, al daai verkeerde gewoontes, daai dinge wat so vinnig op die tong kom, wat nie nodig is om gesê te word nie. 'N lewenswyse wat nie volgens God se lig en God se geregtigheid is nie. Mag God met jou spreek vandag. Asem in en asem uit. Praat ook van 'n lewenstyl. Om in die oggend op te staan met die woord van die Here. Om in die aand te gaan slaap met die woord van die Here. Om deur die loop van die dag, in die aand, in jou drome, die woord van God te oordink, te mediteer. Nou, ek het al baie gedeel oor my eie kinders en hulle honger vir die woord van die Here. En ek het 'n gewoonte gevestig in my huisgesin, dat in die aande voor ons gaan slaap, maak nie saak hoe laat dit is nie, en dit is op aandrang van Benjamin en Michaela al teen die tyd, laat ons tyd in die woord van die Here en in gebed spandeer. En as dit nie net 'n kwessie van lees die woord nie, ons praat bietjie saam oor wat in die woord aan die gang is. En gisteraand was een van daai kosbare oomblikke waar ons sommer net lekker oor die woord gepraat het. Ons het gekyk na stuk in die woord in die Bible app vir kids wat ons tans deurswerk, en kyk 'n bietjie op jou foon. Bible app vir kids is so geel logoetjie met 'n Jesus figuur in die middel, en die kinders love dit. En is lekker interaktief. Hy lees die woord en dan daar kan hulle interaktief druk en sien hoe die bewegings saam met dit gaan. En ons is by 'n stuk in die woord, en jy kan sommer ook daarna toe blaai in Matteus hoofstuk 7 vanaf vers 21 tot 27 wat ons lees. En in die konteks van die huis wat op die rots gebou is en die huis wat op die sand gebou is, begin ek toe vir Benjamin en Michaela verduidelik van die koninkryk van duisternis en die koninkryk van lig. Daar's twee koninkryke, sê ek vir my kinders. 'N Koninkryk van duisternis aan die een kant en 'n koninkryk van lig. En die vyand, die duiwel, hy is die koning van die koninkryk van duisternis. Maar Jesus Christus, hy is die koning van die koninkryk van lig. En wanneer ons Jesus Christus aangeneem het as ons verlosser, as ons in Jesus glo en hy in ons harte woon, dan bely ons dat Jesus is ons koning en ons is deel van die koninkryk van die lig. Maar is een ding om te sê, ek is deel van die koninkryk van die lig.
As Jesus my koning is, dan moet my lewe getuig daarvan. Dan moet ek optree asof Jesus my koning is. Ek moet praat asof Jesus my koning is. En al my besluite en alles wat ek doen, moet gerig wees volgens dit. En ek verduidelik hulle vir hulle dat die vyand, die duivel, sal baie keer kom en die duisternis, vir die duisternis 'n baadjie van lig aantrek. Dis soos 'n wolf wat homself vermom in skaapklere. Hy lyk soos 'n skaap, maar hy's 'n wolf. En dis baie keer wat gebeur, want so subtiel, so maklik met 'n TV-reeks op die televisie of die nuutste fliek wat uitkom of 'n rekenaarspeletjie, kom die vyand en hy vermom homself soos 'n engel van die lig. Maar eintlik is hy duisternis. En hierdie twee koninkryke is in 'n oorlog gewikkel met mekaar. En ook hier binne in ons gees is daar 'n oorlog tussen gees en vlees. En die vyand gaan alles in sy vermoë doen om jou te kry om kompromie aan te gaan met die waarheid waarvoor jy sê jy staan. En ek sê vir hulle, ons moet pas op, want in die koninkryk van duisternis waarvan die duivel die koning is, is daar hekse. En daar's towerkuns, magic. En heksery en towerkuns, magic, is iets wat in animasie reekse deesdae aan die orde van die dag is. En die wêreldse stelsel in Hollywood probeer dit vir ons voorhou as pragtige kreature. Good witches. En my kinders vra my op 'n stadium, pappa, is daar 'n ding soos 'n good witch? Ek sê vir hulle, nee, daar is nie so iets nie. Want daar's 'n heks. En die heksery is deel van die vyand se koninkryk, maar daar's Jesus Christus en hy's veel groter as dit. Hoor gou wat sê hierdie skrif in Matteus 7 vers 21, sê Jesus spesifiek, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Dis hartseer om te sê dat baie gelowiges is vinnig om te sê, Here, Here, ek glo in Jesus. Maar ons doen nie die wil van ons Vader nie. Ons is vinnig om te sê, hy is ons koning, ons is deel van die koninkryk van lig, maar ons tree nie op asof Jesus ons koning is nie. Ons doen nie die wil van Jesus nie. Ons is besig om kompromie aan te gaan met duisternis en ons maak dit af as dis oké, okay, almal doen dit. Man, ag, weet jy, al my pelle is daar. Jy's almal praat om die braaivleisvuur so. Ek gaan ook maar so praat. Dit is wat almal doen. Ons sal môre weer by die kerk wees en dan sal alles oké okay wees. En dan sit ons vroom gesigte op. En ons almal is daar. God kyk nie na wat ons sê per se nie. Hy soek ons harte. Hy kyk na ons lewens. En dan kom Jesus en hy vertel in vers 24, elkeen dan wat hierdie woorde van my hoor en daarvolgens handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. Die stortreën het geval, vloedwaters het afgekom, winde het teen daardie huis gewaai en daaraan geruk. En tog het dit nie ingestort nie, want die fondament was op die rots. Hoor mooi, elkeen wat na hierdie woorde van my hoor en daarvolgens handel. Nou weer eens, ek het 'n gesprek met my kinders aan die gang en ek probeer vir hulle verduidelik die verskil tussen hoor en luister. Is een ding om te hoor wat papa sê, maar luister beteken jy neem dit ter harte en jy tree daarvolgens op. Luister beteken jy is gehoorsaam. Luister beteken jy doen wat papa van jou gevra het om te doen. En as God ons hemelse Vader is en hy vra van ons sekere dinge en ons sê ons is lief vir hom en ons het die genade van Jesus Christus wat hy vir ons aangebied het aan die kruis aanvaar, dan sekerlik wil ons doen wat ons Vader van ons vra. Want ons het hom lief en ons is in verhouding met hom. Dis nie 'n stel moets en moenies nie. Ons doen dit vanuit verhouding. En hierso, wie is die rots waarop hierdie huis gebou is? Die rots is Jesus Christus. As Jesus Christus die rots is waarop ons lewens gebou is en ons sy wil doen,
Al kom die aanslag van die lewe, al gebeur daar dinge, al kom die winde, al raak het moeilik, al is ons in watse tyd in die wêreld geskiedenis, dit maak nie saak nie, want ons huis, ons lewens is gebou op die rots. Ons het standvastigheid en daardie rots, Jesus, is die woord van God, die waarheid van die woord. Maar dan sê hy verder in vers 26, en elkeen wat hierdie woorde van my hoor, en nie daarvolgens handel nie, kan vergelyk word met 'n dwaas wat sy huis op die sand gebou het. Die stortreën het geval, vloedwaters het afgekom, winde teen daardie huis gewaai en daaraan geruk, en die huis het ingestort en is heeltemal verwoes. En dis die realiteit. As ons hoor wat God se woord sê en nie daarvolgens handel nie, nie God se wil doen nie, dan gaan ons huis ineenstort. En op daai punt, druk ons die knoppie op die Bible for Kids app en daar kom 'n stormwind en hy thrash sommer daardie huis wat op die sand gebou is. En my kinders sê, wow, dis next level, sê Benjamin, want sy papa sê dit altyd. Ek kom agter, ek sê baie keer next level. En skielik kom daardie besef dat ek het nodig om Jesus se wil te doen. Want my geloof is onlosmaaklik deel van my optrede. Ek kan sê ek glo in Jesus Christus en sy genade werk vir my. Maar as my optrede dit nie wys nie, dan is my geloof in 'n sin leeg. As ek in 'n sin 'n wit gepleisterde graf. Van buitekant af lyk ek vroom en ek kan al die regte goed sê en op die regte plekke amen sê en my hande in die lug en opsteek, maar my dade getuig nie daarvan nie. En dit het my laat dink aan Psalm 1. Blaai gerus saam met my in jou Bybel na Psalm 1 en hoor wat sê Psalm 1 vir ons. Een van die mees bekende psalms en een van my geliefkoeste stukke in die woord. Hy sê, en ek lees in die 83 vertaling, dit gaan goed met die mens wat nie die raad van die goddelose volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinnige saamspan nie, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind en dit dag en nag oordink. Hierdie is die sleutel van hierdie drie verse, hoor mooi. Maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind en dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom. 'n Boom wat geplant is by waterstrome, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Ek wil weer die sleutelstukkie uithaal en ek wil hê jy moet dit hoor, want alles wat hier gesê word is in die konteks van iemand wat in die woord van die Here sy vreugde vind en dit dag en nag oordink. Asem in en asem uit. Dis waaroor dit gaan, dat ek my vreugde in die woord van die Here vind en dit daagliks dag en nag oordink. Dit deel maak van my lewenswyse en dit deel maak van my lewensinvloed na buite. God se woord. Nou hoor wat sê daai eerste versie in die 1933 vertaling. Hy sê, welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan in die weg van sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Hoor daardie woord, welgelukzalig. Is dit nie 'n awesome woord nie? Dis sommer die kombinasie van drie woorde wat verduidelik hoe geseend en hoe goed dit gaan met hierdie man wat in die woord van God sy vreugde vind en dit dag en nag oordink. Hy sê hy is wel, hy's gelukkig en hy's salig. Ek het sommer 'n paar sinonieme vir myself hier neergeskryf en hoor hierso. Ek glo dis iemand wat uitermate oorvloedig geseend is. Ek bid dit vir jou, dat jy uitermate oorvloedig geseend sal wees, dat jy daardie man sal wees wat sy vreugde in die woord vind, wat dit dag en nag oordink. Dis iemand wat innerlike vreugde
oftewel ware geluk gevind het. Die wêreld gaan vir jou allerhande ander geluk probeer bied, maar daar's net een bron van ware geluk. En dis God. Jesus Christus en die Heilige Gees. Hy is my bron van geluk. Dis iemand wat gesond is, wat wel is. Dis iemand wat vergenoegd is. Iemand wat vervuld is tot oorlopends toe. Iemand wat begenadig is deur die Here. Iemand wat vreedsaam is. Iemand wat voorspoedig is. En dan wil ek hê jy moet hoor. Hy praat van drie dinge hier spesifiek in die 33 vertaling. Hy sê iemand wat nie wandel in die raad van die goddelose nie. Nie staan op die weg van die sondaars nie en nie sit in die kring van die spotters nie. Wandel, staan en sit. Dit is een ding om verby 'n plek te loop en te wandel daar waar jy onder die invloed van duisternis is. Dis 'n ander ding om te gaan stil staan en nou neem jy notisie. Nou begin jy in te neem wat daar aan die gang is. En is iets anders om te gaan sit en deel te neem. En dis hoe subtiel die vyand is. Want hy wil jou stadig maar seker, Romeine 12 praat van gelykvormig. Hy wil jou stadig maar seker gelykvormig maak aan die wêreldsisteem. Hy wil jou insluk. Voordat jy dit weet, soos daai hoender wat in 'n pot koue water gesit is met die vuur wat aan die gang gesit word onder hom. En hy kom nie agter dat hierdie water warm raak nie, maar kort voor lank is hy aan die kook en hy besef dit nie. En wanneer hy besef, is dit te laat. En dis hoe die vyand baie keer maak. Hy stel ons bloot aan duisternis en ons word subtiel van kleins af gewoond, gemaklik met koninkryk van duisternis. En ons is besig om eindelik lynreg op te tree teen die koninkryk van lig. En hoor wat sê hy hierso. Hy sê hierdie persoon wat die woord in die woord van die Here sy vreugde vind, wat dit dag en nag oor dink, sal wees soos 'n boom. Hier is hierdie boom wat geplant is by waterstrome. Iemand wat ingetap is in die bron. En daardie bron is die Heilige Gees wat in die Gees van God sy bron vind. En omdat hy ingetap is in die bron, lewer hy vrugte op sy tyd. Wat is daardie vrugte? Dis die karakter wat ek en jy wys. Die karakter van die Gees, die vrug van die Gees. Om soos Jesus te wees, soos Jesus op te tree. En dan sê hy, hy sal blare hê wat nooit verdroog nie. Wat doen blare vir 'n boom? Dit bied koelte. Mense moet na jou en my as gelowige kinders van die Here kan stroom, want by ons is daar vrede, daar's koelte, daar's verkwikking. In Esegiël 49 praat hy ook van blare van genesing. Ons as gelowiges is God se instrumente om genesing na die wêreld te versprei. En dan sê hy, hierdie persoon sal voorspoedig wees in alles wat hy of sy doen. Hoekom? Want jy's op 'n plek waar jy jouself verlustig het in die woord van die Here, wat jy dit dag en nag oordink. Nou wil ek kom 'n bietjie verder en bietjie dieper gaan met hierdie stuk en blaai saam met my na die boek van Deuteronomium. Deuteronomium hoofstuk 6. En ek wil vir jou hier 'n stuk voorhou wat kom in die konteks toe God die eerste keer die wet, die gebooie vir sy volk gegee het. Maar ek wil vir jou 'n stuk voorhou wat God se hart verteenwoordig het op daardie moment. Want die gebooie spreek woordend van die woord van God, van God se beginsels, van dit waarvoor God staan. En dit wat hy op 'n stadium sê, ek wil hê dat my wet op jou hart geskryf is. Want ek soek jou hart. Dit gaan nie vir God oor 'n stel reëls en regulasies jy moet of jy moenie, want in Christus is my en jou swakheid, my en jou tekortkominge reeds aan die kruis van Jesus Christus voorbetaal. Ons is vrygespreek van veroordeling, van skuldgevoel.
oor ons nie die wet kon nakom nie. Maar juist daarom reageer ons met liefde vir God. En 'n liefde vir sy woord. En 'n liefde vir sy mense. Hoor wat sê Deuteronomium hoofstuk 6. Vanaf vers 4. Hy sê, luister Israel. Die Here is ons God. Hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel en met al jou krag. Hoor hierson, dit gaan hier eers oor God se liefde vir my en jou. Maar ons wat reageer met liefde vir hom. Want dis wat hy vir ons gedoen het. Hy het ons eerste lief gehad. Hy het sy seun Jesus Christus vir ons gegee. Vandag staan ons in 'n nuwe verbond, 'n verbond wat gesmee is met die bloed van Jesus Christus, met hom wat alles vir ons gegee het en God wat wag vir ons om die hand uit te strek en dit te aanvaar. Om te sê, ek wil U as koning van my lewe hê. En te reageer met liefde vir hom en liefde vir sy woord. En ek kan nie sê ek het U woord lief, maar ek doen nie wat U woord sê nie. Dis die hart van die woord. Dis gebore uit verhouding uit. En hoor wat sê hy verder in vers 6. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat. As jy in jou huis is en as jy op die pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Vers 8. Jy moet dit as herinneringsteken vasbind aan jou hande en dit met 'n merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. Man, hierdie is uitdagend. Dis prakties vir my en jou. Kom ons kyk hierna op 'n praktiese manier. Hy sê die woord van God moet na regte 'n lewenswyse wees vir my en jou. Dan noem hy drie goed. Hy sê die woord van God moet in my en jou gedagtes vasgelê wees. Hoe meer ek die woord van God lees en dit bedink, word dit deel van my lewe. Die woord van God as lewenswyse in my gedagte patrone. Die woord van God wat uitkom in dit wat ek praat. Want hoe meer ek dit bedink, hoe meer praat ek die woord van die Here. En ek praat dit teenoor my kinders, teenoor my naasbestaandes. En aan die woord van God wat uitkom in my optrede. Hoor mooi daardie drie. In my gedagtes, deur dit wat ek praat. En dit kom deur in my optrede. Dis een ding om net te praat, maar dis 'n ander ding om op te tree. En dan, die tweede beginsel, is dat die woord van God nie net 'n lewenswyse nie, maar dat die woord van God ook lewensverandering teweegbring. En as hy praat van lewensverandering, is daardie lewensverandering ter sprake eerstens in myself. Want hy praat van my gedagtes. En dis waar die oorlog gebeur, hier in my gedagtes. Want ek lees wat die woord van God vir my sê, en die vyand wil vir my iets anders sê. En dis daardie oorlog tussen die twee koninkryke. En gaan ek toelaat dat die woord van God my verander. Word verander deur die vernuwing van jou gemoed, jou gedagtes. So eerstens is daai verandering by myself. Tweedens is daai verandering in my gesin. En hierdie maak my opgewonde, want ek glo jou eerste disippels wat die Here aan jou toevertrou, kind van God, is jou eie kinders. Jou eie gesin. En hy sê hierso, hy sê, skerp dit in by jou kinders. Praat met hulle daaroor, by die huis. As jy op die pad is, as jy gaan slaap, as jy opstaan. Dis vir ons 'n gewoonte wanneer ons in die kar klim op pad skool toe. Dan kry elkeen 'n geleentheid om te bid. En dan praat ons oor die dag en ons onderwerp die dag aan die Here. Ons maak dit deel van ons alledaagse roetine
Asem in. Asem dit uit. En hoor mooi, nie omdat dit godsdienstige oefening is nie. Nee. Dit kom vanuit verhouding. Verhouding met die Here. Waarvoor kan ek vir jou bid vir vandag? Wat kan ons vandag opdraai? Jy toets. Is daar iets wat jy moet deurgaan vandag? Kom ons bid daaroor. Kom ons praat oor die woord met ons kinders. Hulle is ons disippels. En aan die derde plek waarin daardie lewensverandering plaasvind is in my invloedsfeer. Jesus, en ek hou daarvan hoe die manier hoe die woord dit uitdruk. Hy sê maak daarvan 'n herinneringsteken wat jy vasbind aan jou hande. Jou hande, hoor die hande. En jy moet dit as 'n merk op jou voorkop. En plaas dit op jou deurkosyn en sit dit op die stadspoorte. Nou jou hande is die eerste plek waar ek en jy begin werk. Dis waarmee ons werk. So wanneer ek na buitentoe begin werk, in my doen en late, met die woord van God sigbaar wees, dit moet lewensverandering na buite toe uitdra. Maar op my voorkop kan iemand van ver af sien. Dis Jacques Tron. Hy staan as 'n gelowige in Christus. Dis die beginsels, dis die waardes waarvoor hy staan. En dan praat hy sê, op jou deurkosyn, as iemand verby my huis stap en van daardie gesin praat, daardie man, daardie vrou, daardie kinders, dan moet dit getuig van geregtigheid in Christus. Van 'n gesin wat lewe volgens die waardes van die woord van die Here. Die stad waarin ons behoort. Op ons stadspoorte wil ons kan verklaar dat hierdie stad aan Jesus Christus behoort. Wanneer ons sing, wanneer ons bedien, bedien ons vir ons stad en vir sy mense en vir die verandering van 'n stad. Deur gelowiges se invloed in daardie stad. Hoor mooi, die lewensverandering begin eerstens by jouself. Van jou af, jou gesin en van daar af jou invloedsfeer na buite, oral waar jy beweeg, jou werksplek, by die skool, in die supermark, in die strate van ons stad, Nelspruit, Mbombela. Mag ons as gelowiges 'n invloed uitoefen oral waar ons gaan. En soos wat ons hierdie dag inasem en uitasem, mag dit ooglopend wees waarvoor ons staan, vir wie ons staan. Dat ons lewens afhanklik is van God. Dat ons soos hierdie boom geplant is by waterstrome. Dat ons ook ons vrugte gee op sy tyd. Dat ons blare nie verdroog nie en dat wat ook al ons aanpak in Christus voorspoedig sal wees. Ek leef nie vir myself nie. Ek leef vir Christus. Ek leef vir die woord van die Here. Wie jy waarvoor wil ek vandag vir jou bid? Ek wil bid dat werklik jy die woord sal hoor en dat die woord jou sal uitdaag tot lewensverandering. Dat die woord van God jou lewenswyse sal aanspreek. Dat jy en ek nie skynheilig sal wees nie. Dat ons nie maskers sal aansit en een ding voorgee wanneer ons as gelowiges by mekaar is nie, maar iets anders uitleef by ons huise en by ons werksplekke en om die kampvuur en by die braaivleis by einkoms nie. Dat ons werklik waar, opreg, genuine, verlief sal wees op die woord, op Christus. Dat ons ons vreugde sal vind in die woord van die Here. En die dag oor en nag sal oordink. Dat ons nie net sal hoor nie, maar dat ons sal doen wat God van ons vra. Ek wil daarom nou vir jou bid. Kom ons sluit die oë. Vader, ek wil vir elkeen bid wat nou hierdie uitsending luister. Here, ek is uitgedaag deur hierdie woord. Uitgedaag om hierdie boom te wees wat by waterstrome geplant is. Here, om werklik waar my vreugde opnuut in die woord te vind en u woord te oordink. U woord deel van my lewenswyse en my lewensverandering
te maak. Maar Here, spesifiek wil ek bid, dat een en elkeen wat luister nou, U woord sal hoor, en sal optree volgens U woord, sal doen wat U vra. Here, dat ons nie skynheilig sal wees nie, en vergewe ons, Here, waar ons soveel kere iets gesê het, vinnig was om te sê, Here, Here, maar nie vinnig was om op te staan vir geregtigheid, wanneer het saak gemaak het. Dat ons werkelijk waar sal leef, soos kinders van God. Dat ons lewenswyse sal getuig van ons geloof in ons Skepper en in ons Verlosser. Ek bid vir elke gesin dat jy hulle sal aanraak, dat jy hulle sal saambind rondom die woord, en dat ouers met hulle kinders saam sal gesels oor die woord, sal mediteer oor die woord, vra sal beantwoord, bespreking sal hê, en dit ook na buiten toe sal uitleer. In Jesus naam. Amen. Mag die Here jou seën, en mag jy soos ek in hierdie oomblik jou vreugde vind in die Here. Wel gelukzalig is jy. Amen.